Nog 'n heilige wat op 3 Maart deur die kerk herdenk word, is die heilige Katharine Drexel, patroonheilige van rassegeregtigheid, filantrope, opvoeders, sendelinge, diegene wat met gemarginaliseerde gemeenskappe werk, asook die Xavier Universiteit van Louisiana. Katharine Drexel was 'n vrou van buitengewone vrygewigheid, wie se lewe die landskap van Katolieke onderwys en sendingwerk in die Verenigde State getransformeer het. Sy is in 1858 in 'n prominente familie in Philadelphia gebore en is grootgemaak in 'n huis waar geloof en liefdadigheid sentrale waardes was. Haar ouers het haar geleer dat rykdom nie opgegaar moet word nie, maar gedeel moet word in diens van ander. As jong volwassene het St. Catherine haar gesin op reise reg oor die land vergesel, waar sy eerstehands die ernstige onregte gesien het wat inheemse Amerikaanse en Afro-Amerikaanse gemeenskappe in die gesig gestaar het. Hierdie ervarings het 'n diep deernis en verantwoordelikheidsgevoel wakker gemaak wat haar godsdienstige roeping sou lei. Sy het op 31-jarige ouderdom by die Susters van Barmhartigheid aangesluit en 2 jaar later in 1891 het sy die Susters van die Allerheiligste Sakrament gestig en haar lewe en fortuin toegewy aan die opvoeding en geestelike sorg van gemarginaliseerde mense. Gedurende haar bediening het sy meer as 60 skole en sendingstasies gestig, insluitende Xavier Universiteit in Louisiana, die eerste Katolieke universiteit vir Afro-Amerikaners. Ten spyte van weerstand van beide die samelewing en binne die kerk, het St. Catherine met nederigheid en geloof volhard. Sy het finansiële en emosionele druk, siekte en dreigemente verduur en altyd op God se voorsienigheid vertrou. Nadat sy in haar latere jare 'n hartaanval gehad het, het sy haar laaste dekades in stilte en gebed deurgebring. Katharine Drexel is op 3 Maart 1955 oorlede en in 2000 heilig verklaar. Sy word onthou as 'n ywerige voorstander van geregtigheid, onderwys en menswaardigheid. Haar buitengewone vrygewigheid en moed het opvoedkundige geleenthede vir vergete en uitgeslote gemeenskappe in die Verenigde State van Amerika oopgemaak.